Okay, kom ons kyk net so vinnig na hierdie masjienkie. Dis 'n 3.2 Ford Ranger. Ons is van Diesel Works. Ons is oral beskikbaar in die media. Hier is 'n 3.2'tjie wat begin het. Kom ons fokus net hier gou vinnig. Daar is die nuwe main bearing se goed in. Wat baie belangrik is, is hierdie skoortertjies. Hulle spuit op jou piston en op jou rod, spuit hulle olie op strategiese punte. Dis deel van 'n verkoeling en van 'n smering op die piston en op die sleeve. As hy geblok is, dan seize jou piston reg in die ronde, maar nie op die ringe nie. Hang af hoe ver jy hom ry. Right, kom ons kyk net gou hierna. Daar is hy nou gedoen. Blok is geboor. Hy gaan nou geverf en word en so aan. Blok is geboor, netjies. Hy's geskim bo. Dan kry jy ten minste 100% vlak wat kan seël. Dan gaan ons oor hier na die pistons toe en die crank. Daar is die nuwe conrods se nuwe bearings in. Daar is die pistons. Is ek kom net vir jou mooi hou daar. Dis 'n .50 oversize. Met ander woorde, hy is nou 20 toe geboor. Die crankshaft sny ons nie sommer maar net omdat sny is nie. As hy nog binne sy spec is, word hy net opgepolish. Kyk hoe mooi is hierdie vlakke. Hy is nou nog standaard. So ons hou hom by standaard, dit gee vir jou 'n langer lewensduur op jou masjien. Vir weer 'n recon agterna as dit nodig is na 50 jaar. Maar hier ons het die main bearing caps. Hulle is almal nuwe bearings so goed in. Okay. Daar is die gasket set. Onthou, hy vat 'n shim gasket. Daar is die nuwe oliepomp. Shim gasket bestaan uit plate. Baie nice. Okay, dan hier is 'n silinder head. Die silinder head is geskim. Al die valves is gelap en gedoen. So hy is basically soos 'n 99.9% ordentlik gedoen. Daar's hy. Nou gaan ons met 'n assembling begin op hom. En ons sal so inlas editing nog goed doen met die video wanneer die masjien klaar gedoen is. Daar's hy. Sterkte vir die dag.